Weet jy van wetenskap? Dis atome wat skud en draai. Weet jy van wetenskap? Welkom dames, here en Haridas by die eerste potgooi van Weet jy van wetenskap, waar ons met mense in biologie, skynhard rekenaars wat ons vandag het, gaan gesels oor allerlei soorte interessante goed. Ek is julle aanbieder Anien van die Kerk. Okay, so sterrekunde is die wetenskaplike studie van alles wat daar buite is. So sterre, planete en as mens nou verder gaan, sterrestelsels, wat alles in sterrestelsels is, hoe sterre vorm, hoe hulle doodgaan, die evolusie van galaksies en dan hoe die heelal besig om uit te dui, al daai goed is in astronomie. Arachnide het almal agt bene. So dis jou eerste teken. Maar nie alle arachnide is spinnekoppe nie. So Pandabere. Hoekom is jy gelukkig as jy dink aan pandabere? Ek moet eintlik vir jou 'n vraag vra, waarmee boer 'n veeboer? Ja, dis 'n interessante vraag. Ek sal sê meestal beeste, of is dit? Hulle maak hulle geld met skaap en bees en bok en whatever. Hulle boer met gras. Nou, het julle geweet ons fone is hulle eie dieretuine? Dis nogals mal om aan te dink, klein ekosisteem is hierdie klein boks. Is omdat daar verskriklik baie mikroorganismes op ons fone te vind is. So die griepinenting maak dat jy minder ernstig siek word as dit nie voorkom dat jy heeltemal die siekte kry nie. Weet jy?